Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? Hou jou oë gerig op Jesus. Hy is die lighuis wat lig en vrede bring. Hy is jou redder. Wie sal jy dan vrees? Prys die Here. Is julle gereed om die woord van God te ontvang vanmôre? Is julle opgewonde oor die woord van God? Ek wonder as ons 'n WhatsApp sou kry op hierdie oomblik met 'n uitnodiging wat sê dat Jesus is daar in die parkeerarea by die mall met 'n boodskap vir jou. Hoeveel sal jy agterbly en hoeveel sal hardloop om eerste daar te wees? Nou ek wil vir jou vanmôre sê, dis niks anders nie, Jesus is hier en hy het 'n boodskap vanmôre vir jou in hierdie plek. Hierdie week gebeur een van die vreemdste goed met my. Een van die vreemdste goed nog in 'n lang tyd gebeur het. Ek is lief daarvoor om vroeg op te staan en my vroeg is so net voor 5. Ek weet die ouens wat myn toe gaan sal vir my lag en sê nee, dan is hulle al lank op hulle tweede koppie koffie. Maar ek hou daarvan om daai tyd op te staan en aan tyd met die Here te spandeer, maar hierdie week staan ek een oggend op en ek loop na die badkamer toe en ek vat die water in my hand en ek spoel my gesig af. En die volgende oomblik voel dit of my gesig wil breek. My vingers voel of hulle besig is om daar in mekaar te breek, stukkies. Ek voel hoe die wind by die venster insny op my gesig. En dadelik besef ek dat die winter is hier en ek begin vensters toemaak en ek maak my gesig skoon en droog en ek gaan soek my japon. Hy moet iewers in die huis wees en ek gaan soek my winterskouse. Wie van julle het van daai kouse wat jy aantrek wat jy in die huis mee rondloop? My laaitie sê gister vir my vrou dat sien mamma, pappa loop ook met sy kouse in die huis. Maar 'n spesiale kouse vir die winter. Maar ek gaan kry alles bymekaar om hierdie seisoen wat nou aangebreek het, bietjie meer verdraagsaam, bietjie beter te maak, lekkerder te maak of om my bes te doen om hierdie winterseisoen gereed te kom vir hierdie seisoen. En terwyl ek in 'n oomblik daar staan en vir so 'n oomblik myself jammer kry, want ek besef die winter het nou eers aangebreek. Nou eers aangebreek. Hoor ek hoe die Heilige Gees my 'n woord sê wat hy 'n paar jaar terug vir my gesê het toe ek in 'n nuwe seisoen in beweeg. Net in die seisoen in beweeg. Toe hoor ek die Heilige Gees hierdie volgende woorde vir my sê: "Learn to love it. It's gonna last a while. Learn to love it. It's gonna last a while." Hierdie seisoen het aangebreek nou. Hy gaan 'n rukkie aanhou. En as jy nie nou daarvan hou nie en jy kry jouself nie gereed om en sit dinge in plek om vrede te maak met hierdie seisoen nie, dan gaan jy redelik 'n nors, depres persoon wees vir die volgende 8 maande in Middelburg. Is ek reg? So, die Heilige Gees sê vir my, jy weet, hierdie seisoen gaan vir 'n rukkie aanhou en ek wil hê jy moet settle, embrace dit. Die beste wat ons kan doen as Christene is om die seisoene van ons lewens te embrace. Dit te vat en selfs dit te begin leer like. Want as jy 'n rukkie in daai seisoen gaan wees, wat gaan dit help jy murmureer daaroor? Wat gaan dit help jy klaar daaroor? Ek wil nie vanoggend praat oor seisoene nie. Ek wil praat oor die dinge wat ons in plek sit om die seisoene vir ons makliker te maak. Die beginsels. Vir ons is dit die beginsels van die woord van God, maar jy kan vir my sê, Danie, ek hou nie van die winter nie. Ek dink jy is so seer dat jy nie van die winter hou nie. Wie hou nie van die winter nie? Kan ek sien? Ek het 'n goeie raaiskoot. Ek dink nie, dis nie dat jy nie van die winter hou nie. Wie waarvan hou jy nie? Jy hou nie van die koue nie. Die winter is fyn. Ek love die winter, want in die winter kan jy gaan jag. Jy kan lepel, jy kan... In die winter kan jy kaggelvuur maak, jy kan pannekoek eet, jy kan sop drink. Daar's soveel lekker goed wat jy in die winter kan doen. Dis die koue wat die probleem is. En net so is dit in die seisoene van ons lewens. Dis nie die seisoen wat die probleem is nie, dit is die goed rondom die seisoen. Dis die hartseer, die teleurstellings, die pyn, dis waarvan ons eintlik nie hou nie. En as ons die beginsels van die woord van God toepas in ons lewens, dan word hierdie dinge makliker om mee te deel. Amen.
So ek kan nou al vir jou raad gee, begin die kaggelhout sny. Die maak sny die hout en gaan pak dit reg. Moenie wag vir daai ijskoue winteraand en dan lê jy daar en jy kry jouself jammer, jy gaan sit die hout in plek. Gaan polish daai yster wat in die kluis lê. Gaan maak die groente by mekaar vir die sop. Kry dinge in plek sodat hierdie seisoen wat nou vir ons voor lê 'n lekkerder seisoen kan word. En dit gaan nie net daaroor om die seisoen deur te gaan nie. Dit gaan daaroor om regtig te leer om goed te vind binne in die seisoen wat ons lief, wat lekker is, wat ons kan embrace. En die beginsels van die woord van God is vir my sulke goed. Wanneer ons deur 'n moeilike seisoen in ons lewens gaan en ons sien dit as 'n proses, ons sien dit as 'n proses, dan begin ons die beginsels van die woord van God toepas juis om ons deur die seisoen te kry. Amen. En wanneer ons die beginsels toepas, dan sal jy sien die beginsels dra jou deur die volgende seisoen ook. Nou ek het twee quotes wat ek graag op die skerm wil sit. Die eerste een is learn to love the process rather than the price. Learn to love the process rather than the price. Soveel van ons, wanneer ons dink aan die beginsels van die woord van God, dink ons moet 'n klomp goed in plek sit sodat ons dit kan ontvang. En ek wil vanmôre vir jou sê en ek wil jou encourage vanmôre om die proses, die proses wat dit vat om die beginsels in plek te kry in jou lewens te begin lief hê. Dis lekker om die Here te dien. Kom nou. Dis lekker om 'n verhouding met God te hê. Dis lekker om die woord te ondersoek. En ons moet daai proses wat dit vat om hierdie goed in plek te kry, ons moet begin verlief raak op daai proses. En sê as ek nou in hierdie seisoen van my lewe is en daar is beginsels wat ek kan leer, laat ek dit gaan soek, man. Jy sê dit is great, love you, ons is nou in hierdie seisoen van ons lewe. Kom ons gaan kyk wat se beginsels in die woord van God kan ons toepas om hierdie seisoen vir ons 'n beter seisoen te maak. Jy sien, moenie net fokus op die einddoel nie, maar fokus op die journey. Die volgende quote. Paul dieselfde, hy sê, fall in love with the process and the results will come. As jy as kind van God verlief raak op die proses, wat dit vat om deur 'n seisoen in ons lewens te kom, sal die result kom. Kom ek sê dit op 'n ander manier. As jy die beginsels van God toepas met 'n goeie hart, 'n goeie gesindheid, sal die results kom in jou lewe. Amen. Die beginsels van God is nie wette wat ons moet gehoorsaam nie. Die beginsels is beginsels wat God ons gee en dan sê hy as jy dit met 'n blye hart doen, as jy dit met 'n goeie gesindheid doen, sal die results kom. Die einddoel sal jy behaal, maar fokus meer op die journey wat daar voor lê. Nou ek het in die week gaan ek en ek gaan lees 'n paar beginsels in die woord van God en ek's hierdie kant toe en daai kant toe en daar's iets wat vir my baie opvallend is oor die beginsels in die woord van God. Meeste van hierdie beginsels, ek wil graag sê almal, want almal wat ek gelees het tel hierdie voor, maar ek kan nie sê ek het almal van hulle raak gelees nie, maar meeste van die beginsels wat in hierdie woord voorkom, kom saam met 'n belofte. Meeste van die beginsels in hierdie woord van God kom met 'n belofte. In Efesiërs dan sê Paulus, dan verwys hy terug na die 10 gebooie, dan sê hy, eer jou vader en jou moeder, dis 'n beginsel. Hy sê, want daai beginsel kom met 'n belofte. Amen. Jy sien, daai beloftes is so crucial en die kinders van God dink ek so dikwels, ons skuif hierdie beginsels wat in die woord is een kant toe, asof dit nie belangrik genoeg is nie. My ervaring is dat wanneer ons die beginsels van die woord van God toepas, dan leef ons ook in sy blessings, in sy covering, in sy guns in ons lewens. Jy sien, alhoewel daar 'n belofte is, en beloftes is baie keer genade, amen, is nie omdat ons dit verdien nie, dis nie omdat jy hard daarvoor gewerk het nie, dis 'n eenvoudige ding wat jy moet doen, en God se genade is dat daar is 'n belofte, daar is 'n blessing daaroor. Dink aan die volgende beginsel. Bely jou sondes en God is getrou en hy sal dit vergewe. Dis 'n beginsel. Dis 'n beginsel wat nie net van pas is op my en jou nie, maar ook op die wêreld. Amen. Hoe het jy tot bekering gekom? Jy was ook deel van die wêreld. Jy moes bely. Bely jou sondes, God is getrou en hy sal dit vergewe. Daai beginsel tel nie net vir ons as kinders van God nie, maar vir enige iemand wat daai beginsel sal toepas en dan sal die gevolge wees, hy sal 'n kind van God word.
Die beginsels van die Here is soos natuurwette wat hy in plek gesit het. Dink aan gravitasie. Gravitasie tel vir almal van ons. Amen. Ek gee nie om of jy Christen is en of jy ongelowige is nie. As ons op hierdie dak van die gebou staan en ek sê vir jou daar's iets soos gravitasie, as jy hier afspring gaan jy op die grond val. Dan kan jy maar hoeveel keer vir my sê jy glo nie daaraan nie. Jy moet spring en dit bewys. En die waarheid is dat jy gaan dieselfde gevolge hê as die een wat dit geglo het. Amen. En die beginsels in die woord van God is presies dieselfde. Die tweede ding wat vir my opvallend was terwyl ek dit lees is, ek vind dat daar iets anders te ook wanneer ons die beginsels van God leef. En ons noem dit die guns van God. Die guns van God. Dawid het hierdie ding verstaan toe hy skryf, goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Maar jy sien, Dawid was verlief op God se beginsels. Hy was verlief op die woord van God. Op 'n stadium sê hy, die woord van God is vir my soos die soetste heuning, soos die fynste goud. Ek is verlief daar. Ek love die beginsels van die woord van God. En Dawid het dit verstaan. En terwyl ek hierdie beginsels deurgaan en dit ondersoek en dit sien ek, maar weet jy wat, selfs die guns van God beloof hy aan die wat sy beginsels volg. Nou laat ek die verskil verduidelik net eers voor ons aangaan. Genade is vir almal. Niemand verdien dit nie. Genade is vir almal. God gee sy genade aan almal wat na hom toe kom, sal hy sy genade bewys. Maar God se guns is iets wat hy gee waar hy kies om dit te gee. Niemand kan vir die Here sê waar hy sy guns moet gee nie. Dis God se guns, is sy guns. Hy kan besluit wie gee hy guns oor hulle finansies. Hy kan besluit wie gee hy guns in hulle besighede. Hy kan besluit wie gee hy guns op 'n ander area van hulle lewens. Dit behoort aan God. Hy kan besluit wat maak hy met sy guns. En hoe meer ek die beginsels van die woord van God lees, besef ek dat die Here gee sy guns aan sy kinders wat verlief is op sy beginsels ook. Wanneer jy die beginsels van die Here toepas en as jou passie, dan is die guns van die Here met jou. Nou ek wil vanmôre vir jou sê, jy het nie jou baas se guns nodig nie. Jy het nie guns nodig by jou vriende nie. Jy het God se guns nodig. En die woord sê, wanneer jy guns gevind het by God, sal jy ook guns hê by mense. Maar dit werk nie andersom. Dis nie noodwendig dat wanneer jy guns vind by mense, dat jy sal guns hê by God nie. Partykeer is daar goed wat mense van jou verwag, wat teenstrydig is met die beginsels in hierdie woord. En hulle sal jou guns beloof. Hou by die guns van God. Dit is soveel meer werd. Nou ek kan nie anders te vanmôre om te begin met Romeine 8 vers 28 nie. Nou wat ek doen is, wanneer ek 'n skrifgedeelte gebruik in my preek, dan skryf ek die datum daar neer. En hierdie is een van daai skrifgedeeltes wat al soveel datums op het, soveel keer gebruik is, want hierdie het soveel waarde. En vir alles ons praat oor hierdie beginsels in die woord van God, is hierdie seker die heel eerste, heel belangrikste beginsel wat ons moet voorhou. Jy kan hom vir my opsit, dankie broer. En ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk. Hierdie is 'n goddelike beginsel. Seker die heel belangrikste goddelike beginsel wat daar is. Vir hulle wat God lief het, sal alles ten goede meewerk. Dit maak nie saak wat se seisoen jy in jou lewe jouself bevind nie. Dit sal ten goede meewerk as jy 'n kind van die Here is. Amen. Ek dien 'n goeie God. Ek dien 'n goeie Vader. En die woord sê, as ons wat sleg is weet om goeie goed vir ons kinders te doen, hoeveel te meer ons Vader wat in die hemel is. Ek dien 'n goeie God en hy sê, hulle wat God lief het, sal alles ten goede meewerk. Maar hier is iets wat hier bykom, hy sê, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. En ek dogter, dat ek bietjie gaan ondersoek wat sê, wat beteken dit om na sy voorneme geroep te wees. En ek kry toe die Amplified Version, dis die Engelse version, en ek wil graag hê ons moet hom opsit vanmôre, want hy verduidelik dit vir my so mooi. Hy sê, We are assured and know that God being a partner in their labor, all things work together and are fitting into a plan for good, to and for those who love God
and are called according to His design and purpose. We know for sure. We know for sure. And I say, being God being a partner in their labor. En terwyl ek hierdie skrifgedeelte ondersoek, wys die Heilige Gees vir my 'n prentjie van 'n bouplan. Nou ek weet nie wie van julle al gebou het. Vol alle simpatie vir jou en meegevoel en ek hoop die huwelike is nog sterk na die tyd en seker een van die grootste challenges wat daar is as jy bou. Maar die Heilige Gees wys vir my 'n bouplan soos hierdie. En hy sê vir my dat daar is 'n bouplan in die hemel vir jou lewe. God het 'n plan vir jou lewe uiteengesit en as jy 'n bouplan ken, dan sal jy weet dat 'n bouplan bevat afmetings. Dit bevat die afmetings hoe moet gebou word. Dit bevat die materiale wat moet gebruik word. Dit wys waar jy moet bou en nie mag bou nie, wat jy moet doen en nie moet doen nie. En die Heilige Gees wys vir my dat die Here het 'n bouplan vir jou. Daar's 'n plan vir jou huwelik. Daar's 'n plan vir jou finansies, daar's 'n plan vir jou gesondheid. Daar is 'n plan wat God uitgelê het en alles hierdie bouplan, hierdie afmetings en goed wat op hierdie plan vasgeteken is, is vasgeteken op hierdie Bybel van ons. Alles wat jy hoef te weet rondom die plan wat God besig is om te bou in jou lewe, want hy sê, los my skrif op asseblief, hy sê, God being a partner in their labor. God bou saam met jou aan die perfekte plan wat hy het vir jou huwelik. God bou saam met jou aan die perfekte plan wat hy het vir jou besigheid, vir jou gesondheid. Maar hy bou volgens sy plan, nie volgens jou plan nie. Kom en hoor is sy gedagtes as ons gedagtes. En wat dit beteken is, wanneer ons die beginsels van die woord van God toepas in ons huwelik, dan bou ons volgens die riglyne wat God ons gee. Nou die van julle wat al gebou het, sal weet dat tydens die bouproses, is daar sekere kere tye wat jy moet wag. As jy fondasie gooi, kan jy nie dadelik bou nie, jy moet wag. As jy pleister teen die muur, kan jy nie dadelik verf nie, Doktien is hierdie week ook vir my gesê. Want as jy dadelik verf, gaan die verf afkom. Daar is tye wat jy moet wag, maar selfs dit is deel van God se perfekte plan vir jou. Maar ons moet leer om volgens hierdie plan te bou. En die beginsels van God lei ons en guide ons en help ons en dan werk God saam met ons. En hy sê, work together and are fitting into plan. Alles wat God doen het 'n plan en 'n doel. En dit fit mooi in hierdie plan in. Elke gedeelte daarvan, alles wat hy hier so in plek sit, het 'n rede. Daar's 'n rede hoekom hy daar in plek sit. Daar's 'n rede hoekom dit so inpas. Wanneer ek en jy anders te bou as daai plan, dan werk ons teen God, nie saam met hom. 'N paar maande terug kry ek myself in 'n situasie waar ek frustreerd raak met my omstandighede, met die plan van God vir my lewe op daai stadium. En die frustrasie lei na 'n punt toe waar ek ongelukkig raak met mense. En in my ongelukkigheid besluit ek nie, weet jy wat, ek gaan maar ongeskik ook raak met mense. En ek gaan maar lelik raak. En die volgende oggend maak die Heilige Gees my wakker met hierdie woorde, do not complicate things. Do not complicate things. Jy sien, God is besig om al reeds te bou in daai plan in jou lewe. Hy is al reeds besig om die fondasie uit te lê, en as jy nou kom en jy bou anders as die beginsels van God, dan is jy besig om dit te complicate. As jy bou op die fondasies wat gelê is deur Christus, dan bou jy goed en jy bou effektief. Maar as jy gaan bou daar waar daar nie fondasie gebou is nie, as jy besig om op grond te bou, en wat gaan gebeur met 'n huis wat op die grond gebou is? Hy gaan nie staande bou nie, bly nie, hy gaan val. En so dikwels dan bou ons op hierdie idees van ons. Ons bou op verkeerde beginsels en dan val ons huise en dan wil ons by die Here weet hoekom. Hoekom het my huis geval? Hoekom het dit nie uitgewerk nie? Hy sê fitting into plan. Hoekom het dit nie gefit in die plan en nie? Wat is fout? Maar het ons volgens die beginsels van hierdie woord van God gebou of nie? Dit is vir my mooi. Hy sê, and God and are called according to His design and His purpose. Volgens sy design
en sy doel. As jy in 'n seisoen nou tans is en dit voel vir jou of jy 'n bietjie lank wag, dan wil ek vir jou sê, dis deel van sy design, deel van sy purpose. Ek het al gevind dat die Here my dinge laat gebeur in my lewe wat dit laat lyk of dit nou vir die slegste uitgedraai het. En dan 'n paar maande later kan ek terugkyk en sê, as dit nie gebeur het nie, was ek nie vandag hier nie. Amen. God is laboring with you. Jy bou nie alleen nie. Ek moet hierdie woord vanoggend vir iemand gee. Jy bou nie alleen nie. Moenie so frustreerd wees nie. Moenie so negatief wees nie. Do not complicate things en om ander beginsels te begin toepas as wat hierdie woord van God jou leer nie. Want in hierdie beginsels is sy plan uitgelê en hy weet presies wat dit nodig is. Hy weet presies wat dit vat. Jy sien, is hierdie beginsels van God wat ons align met sy woord. Dis hierdie beginsels van God wat ons guide, wat ons 'n doel gee, wat ons 'n purpose gee. En sonder hierdie beginsels is ons bietjie verlore in hierdie wêreld. Daar's 'n purpose, there's a purpose and a design. Nou een oggend of een saterdag is ek besig om 'n deur te hang. En ek het my hout chisel daar. Die hout beitel daar. En ek's besig om met hierdie hout beitel die kante af te kerf waar ek hierdie slot wil insit. 'n Baie fyn en delikate proses. En ek het hom daar en ek chisel my houtbeitel is skerp, hy's vlamskerp. Hy het nie roes op hom nie, niks nie. En ek sit hom langs my neer met my hamer en ek vat die boor want nou moet ek die gaatjie deurboor en terwyl ek so boor, hoor ek in hierdie boor geluid. Ka! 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 En ek sit my boor neer en toe ek so langs my kyk, is een van my seuns besig om 'n stuk klip in die helfte te probeer split met my beitel. Pa! Kon nie eers baklei nie. Daai beitel is vernietig, hy's verwoes, hy het 'n purpose gehad en die purpose was om met die hout te werk, nie die klip te split nie. En ek vra hom, "Wat doen jy?" En hy sê vir my, "Miskien is hier 'n diamantie binne." Miskien is daar. En terwyl ek afsonder, wys die Heilige Gees vir my, daar's 'n les wat jy hier uit kan leer. So dikwels vat ons die goed wat die Here vir ons in die seisoen gee, die beginsels wat ons so gecherish het, wat ons so mooi gehou het, so veilig gehou het, vir soveel jaar pas jy hierdie goddelike beginsels toe. Jy het al soveel hartseer verduur as gevolg van hierdie beginsels in jou lewe. Jy pas hulle so mooi op en eendag lê daar 'n klip. En jy soos, miskien is daar 'n diamant hier binne. En ons vernietig daai beginsel in 'n oomblik vir die hoop dat ons hier 'n diamant loslaan. Vir wat? Vir wat? Hou die beginsels, because God is laboring with you. He's got a plan with you. He's busy working with you. En jy weet, dit is nie dat die woord van God en die beginsels van God swaar is nie. Die beginsels van God het hy juis vir ons gegee, want ons is mens en hy wil hê jy moet dit leef. Dit is maklik vir ons om te leef en toe te pas. Jy moet net eers jou mind shift en besef dat sy woord is beter as mense se opinies. Dis beter as die wêreld se opinies en besef dat hierdie is vir jou iets beautiful en verlief raak daar. Jy hoef nie perfek te wees nie. Een van die beginsel skrifgedeeltes, jy kan die volgende skrifgedeelte toe gaan Spreuke. Hierdie is een van my beginsel skrifgedeeltes. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insigte nie. Vers 6. Ken hom in al jou weë en hy sal jou paaie gelyk maak. Moenie vertrou op jou eie weë nie, ken die Here in jou weë, op jou eie insigte nie, ken die Here in al jou weë en hy sal jou paaie vir jou gelyk maak. Weet jy hoekom is hierdie een van my go-to beginsels? Want ek weet nie van jou nie, maar dikwels dan sal ek bid en ek sal vir die Here vra vir 'n antwoord en dan kry ek nie 'n direkte antwoord nie. Ek kry nie, ek sien baie koppe skud. Ek kry nie daai direkte ja of gaan slaap en ek word wakker met 'n rooi lig of 'n groen lig nie. Baie keer is dit 'n oranje lig. En hier in Middelburg sal jy weet daai oranje lig beteken jy weet nie of jy moet gaan of bly nie, want as jy stop ry die ou agter jou raak wat die rooi lig wil oorgaan en as jy gaan dan ry die ou jou raak wat die rooi lig aan die ander kant, nê? En hierdie, hoekom hierdie vir my 'n beginsel skrifgedeelte is, want hier is 'n belofte aan. Die Here sê, moenie vertrou op jou eie insigte nie. Kom soek my.
Kom bid, kom ken my in wat jy wil doen. Hy sê nie, en wanneer jy presies doen wat ek vir jou sê, dan sal ek jou paaie gelyk maak nie. Hy sê ook nie, as jy wag tot jy my stem hoor en ek vir jou rooi lig wys of 'n groen lig wys, dan sal ek jou paaie gelyk maak nie. Hy sê in hierdie skrifgedeelte, kom soek my, kom vertrou op my, kom soek my beginsels, en weet jy wat, dan sal ek alreeds begin jou paaie vir jou gelyk maak. Dis 'n beginsel. Soveel van ons kinders van die Here, ons wil sit op een plek tot ons 'n ja hoor. Ons wil gaan sit en Here, ek gaan nie opstaan nie, en dit klink baie goed, dit klink na 'n fantastiese beginsel, maar ek gaan hier sit en bid totdat die Here vir my antwoord gee. Totdat hy vir my antwoord gee, en 1 jaar gaan verby, en 2 jare gaan verby, en 3 jaar, en 5 jaar, en 10 jaar gaan verby. Maar welkom hierdie vir my 'n beginsel skrifgedeelte is, want ek hoef net sy beginsels te gaan soek en dit te begin toepas. Kom nou. Is sy woord nie alreeds sy woord nie? So gaan soek die Here deur sy beginsels te gaan soek. Moenie op jou eie insig te staat maak nie. Gaan soek 'n beginsel van God wat praat oor die omstandighede waarin jy is. Gaan vra vir die Here, Here, wat sê u woord rondom my huidige omstandighede en my verhoudings? En daar's 'n beginsel. Begin die beginsel toepas. En as jy die beginsel toepas, as die Here alreeds besig om vir jou die pad gelyk te maak, dan het jy nie nodig om 'n direkte ja te hoor nie. Ek het gevind dat soms wil die Here hê ons moet beweeg vir die wonderwerk om plaas te vind. Julle kan gerus Eksodus 14 gaan lees. In Eksodus 14 gebeur 'n interessante ding. Moses sê vir die volk stop en wag op die Here. En dan sê, kom die Here na Moses toe en dan sê, hoekom stop julle? Sê vir die volk, hulle moet deur hierdie rivier beweeg. Dis mooi, dis 'n goeie beginsel. Soek die Here in al jou weë, maar hier is sy weë. Hier is sy gedagtes, hier is sy beginsels. Terwyl jy sit en wag op 'n antwoord, begin rondplaai. Sê, Here, wat sê u woord rondom finansies? Wat se beginsels kan ek toepas in my gesondheid? Wat se beginsels kan ek toepas in my huidige omstandighede wat dit sal regmaak met my verhouding met my kinders? Wat is die beginsels wat ek kan begin leef nou al? En jy gaan sien hoe die Here vir jou pad oopmaak en gelyk maak. Ek het 'n boek gelees van Miles Monroe. Is dokter Miles Monroe. En hy is so 'n paar jaar terug oorlede en hy skryf 'n boek oor biblical business principles. Ek dink die boek se naam is Kingdom Business of so iets, Kingdom Principles. En in daai boek dan verduidelik hy besigheidsbeginsels wat in die woord van God voorkom. En dan sê, weet jy hoeveel keer is hy genooi na heidenlande toe? Hoeveel keer is hy genooi na 'n moslimland toe om vir hulle te kom vertel wat se beginsels in die woord van God voorkom rondom besigheid? Hy sê, en dan skram hy nie weg van die feit dat Christus om daai beginsels leer nie. Hy skram nie weg van die feit dat dit uit hierdie Bybel uitkom nie, maar nog steeds wil daai heidenasie, daai heidene hoor wat God sê, wat se beginsels sal vir hulle deurbraak gee in finansies. Hy sê, en dan gereel kry 'n oproep 'n paar maande later van iemand wat vir hom sê, Dr. Miles, die beginsels wat jy ons geleer het, werk. Ek wil jou God leer ken. Ek wil jou God leer ken. Ek wil jy met iets hoor volgend. Die beginsels wat jy my geleer het, werk. Hoekom werk dit? Want dit is 'n belofte. Kom nou kerk, ons pas dit nie toe nie, want ons glo nie. Ek volgend, terwyl ek hiernatoe ry, dink ek vir myself, wat is moontlik? As ons net met volle vertroue die beginsels van God begin toepas. Wat is die moontlikheid van wat sal in ons lewens gebeur? In ons verhoudings, wat sal in ons lewens gebeur in ons finansies? Wat sal in ons lewens gebeur in ons gesondheid? Wat sal in ons lewens gebeur in ons geestelike lewens gebeur? Sou ons net die beginsels van God begin toepas. Man, hy het 'n perfekte plan vir jou lewe. Jeremia 29 vers 11 sê, ek ken die gedagtes wat ek het aangaande jou. Dis nie gedagtes van teespoed nie, dis gedagtes van voorspoed. Die Here wil jou seën, hy het 'n plan vir jou lewe en dis 'n mooi plan. Hy het 'n plan vir jou huwelik en dis 'n mooi plan. Hy het 'n plan vir jou toekoms en dis 'n mooi plan. Maar die plan kom met 'n map. Daar's dinge wat ons moet bou op. En terwyl ek so besig is om te lees oor Jeremia 29 vers 11,
Dog ek het sal 'n goeie ding wees om dalk so 'n bietjie vroeër op te begin lees vanaf vers 8 af. In vers 8 sê die volgende: The Lord Almighty, the God of Israel, says this. Don't let the false prophets and mediums who are there among you fool you. Don't listen to the dreams that they invent. For they prophesy lies in my name. I have not sent them, says the Lord. En die Heilige Gees begin met my praat en hy sê, ons lewe in 'n tyd waar daar soveel valsheid verkondig word in beginsels, Ek praat nie van ander goed, ek praat van beginsels vanmôre. Soveel valse beginsels verkondig word, en wanneer ons luister na hierdie valse beginsels en ons begin dit toepas, dan is ons buite God se wil. En daar's 'n hele, ek glo daar's 'n aanslag op die goddelike beginsels wat ons in hierdie woord leer. Die vyand wil die goddelike beginsels vernietig, hy wil dit verwyder uit ons lewens uit, want as hy dit regkry om dit te verwyder, verwyder hy soveel van die beloftes wat daar in jou lewe veronderstel is om vanself te gebeur. En daar's 'n aanslag op hierdie beginsels, en want toe ek terwyl ek hierdie lees, besef ek net, en die Heilige Gees wys vir my dat hierdie valse profete, en ek praat nie van direk van profete vanmôre nie, ek praat sommer van mense wat op die TV verskyn en praat asof hulle profete is. Kom ek sê net dit gou vanoggend, ek het nog nooit 'n opregte profeet van God, 'n ware profeet van God ontmoet wat iets anders te profeteer as wat in hierdie woord opgeskryf staan. As 'n profeet vir jou 'n beginsel gee wat nie hier opgeskryf staan nie, hardloop. Want hierdie is die beginsels wat God ons gegee het. Maar selfs die dromers van hierdie wêreld en tyd, die mense wat in hierdie tyd die reëls maak, die wette maak, sosiale media beheer, daar is beginsels, en as ons by hierdie beginsels hou, sal ons gelukkige families hê, ons sal 'n toekoms hê vir ons familie. Ek dink net terwyl ek besig is hiermee volgend, of gister is die Heilige Gees praat met my, en hy praat my oor die beginsel, dat God het 'n man geskape, en hy het 'n vrou geskape. En hy sê die man sal sy huis verlaat en hy sal sy vrou aankleef en hulle sal een word. 'N huwelik is tussen 'n man en 'n vrou. Dis 'n goddelike beginsel. Kom nou gemeente. Ek wil nie as jy dit nie daaraan glo nie en jy stem met my saam vanmôre is fyn, maar hierdie is 'n goddelike beginsel. En as ons nie hou by die goddelike beginsel nie, dan sit ons met seer en ons sit met pyn en ons sit met teleurstelling en ons sit met ongelukkigheid en ons sit met soveel goed. 'N eenvoudige beginsel is dat die Here het in hierdie woord, en jy kan dit gaan lees, jy kan dit gaan opsoek, daar is beginsels in hierdie woord wat direk vir die vrouens van pas is. Hy sê, vrouens, wees onderdanig aan julle mans. Daar is beginsels in hierdie woord wat direk aan die man van pas is. Hy sê, mans, hê julle vrouens so lief soos Christus die kerk lief het, hy het sy lewe gegee vir haar. Dis 'n goddelike beginsel. Die een beginsel is van pas op die man, die ander beginsel is van pas op die vrou. Ek dink nie God is confused nie, hy weet wie se man, hy weet wie se vrou, hy het hulle gemaak. Kerk, ek probeer nie lelik of snaaks wees vanoggend nie, maar wanneer ons hierdie beginsels toepas soos God het vir ons gegee het, dan sal ons oorwinning hê in ons lewens. En wanneer ons die beginsels begin verdraai en rondskuif en maak dat dit by ons pas, gaan ons seer hê in hierdie lewe. Gaan ons hartseer hê, gaan ons teleurgesteld wees, dan gaan die dinge nie noodwendig uitwerk soos dit moet uitwerk nie. Ek het begin deur om te sê, die beginsels as ons dit toepas, sal ons in God se guns leef. As jy nie die beginsel toepas nie, en jy doen iets anderste as wat, hy sê die dromers van hierdie wêreld, die inventors van hierdie wêreld uitgedink het. Vers 11, sê hierdie, the truth is this. Jy weet dat die woord sê, Jesus sê, ek is die weg en die waarheid, en die lewe, ek is die waarheid. Die truth is 'n persoon, die truth kan nie geskei word nie, die truth is Jesus Christus. God se beginsels werk vir elke seisoen in ons lewens. Elke seisoen van jou lewe kan jy God se beginsels gaan toepas, en jy sal deurbraak sien. Hy sê in vers 11, nou praat hy met Israel, hy sê, you will be in Babylon for 70 years, but then I will come and do for you all the things I have promised, and I will bring you home.
Elke seisoen, elke beproeving het 'n expiry date. Maak nie saak waardeur jy gaan vanoggend nie. Elke ding wat ons deurgaan in hierdie lewe, daar dit gaan tot 'n einde kom. Bly by die beginsels wat God ons gee. Lewe volgens daai beginsels en die Here sal 'n weg maak. Hy gaan jou deurbring want daar is 'n hoop. Sou ons bly by sy beginsels, vers 11. For I know the plans that I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for evil, to give you a future and a hope. God se plan is om ons 'n hoopvolle toekoms te gee. God se plan is nie om jou seer te maak nie. God se plan is nie om jou te confuse nie. Die beginsels van God is juist daar sodat ek en jy minder confused moet wees. Is juist daar om ons te help om meer in lyn te wees en in 'n lyn te kom met die purpose en die design wat God het vir ons. Ek weet nie van jou nie, maar ek was al in my lewe in seisoene waar ek bitter frustreerd is. Waar ek voel, maar ek weet nie wat die antwoord is nie. Ek weet nie wat om te doen nie. Was jy al daar? Ek was al in 'n seisoen wat ek vir die Here sê, Here, ek is bly U weet wat die plan is. Want ek weet nie. Ek het nie idee wat die plan is nie. Ek weet nie wat gaan gebeur. Ek weet nie eers wat om volgende te doen nie. Maar die woord leer my om op U te vertrou. Die woord leer my om op U te wag. Die woord leer my om hierdie beginsels toe te pas in my lewe met die wete en die vertroue dat U het 'n hoopvolle toekoms vir my. Dat U het 'n plan vir my lewe. Dit is die waarheid en ek hou daaraan vas. En terwyl ek in daai seisoen van my lewe is, gaan na vers 12 toe. In those days when you pray, I will listen. You will find me when you seek me, if you look for me earnestly. Yes, says the Lord, I will be found by you. I will end your slavery and restore your fortunes. I will gather you out of the nations where I've sent you and bring you back home again. Obviously, praat die Here hier met Israel. Maar God van vandag, God van gister is nog steeds die God van vandag. En hy sê, sou jy dan bid, sou ek luister. Sou jy my aangesoek soek, earnestly sal ek deurkom en ek sal gevind word deur jou. Die Here speel nie wegkruipertjie met ons nie. Hy wil hê jy moet hom vind. Amen. Hy wil hê jy moet hom vind. En hier's 'n belofte, hier's 'n beginsel. Hy sê as jy opreg na my soek, dan sal jy my vind. Jy sal my vind. Jy sien die beginsels van God het ek in begin gesê is nie wette nie. Dis nie wette wat ons moet toepas nie. Dis 'n verhouding met die lewende God. En hoe meer ons na God soek deur sy beginsels te leef, hoe meer het ons 'n verhouding met God. Hoe meer jy die beginsels van God in jou lewe toepas, hoe meer is jy besig om met God te interact in jou personal life. Amen. Dit is die beginsels wat ons toepas. Jy is besig om met God 'n gesprek te hê daarin jou huwelik wanneer jy met hom praat oor wat se beginsel jy moet toepas. Jy is besig, hy is besig om met jou 'n gesprek te hê daar by die werk as hy vir jou leer wat se beginsel jy moet toepas daar by die werk. Dis 'n verhouding. Ek wil vanmôre so ver gaan en om te sê dat God se beginsels is sy liefdestaal. God se beginsels is sy liefdestaal. Hy wil 'n verhouding hê met my en jou en dis juis wanneer ek en jy hierdie beginsels embrace. Dit laat om dit te doen dat ek en jy in hierdie verliefde verhouding met ons God verkeer. Dis wanneer ons doen wat die Here van ons vra en ons doen wat ons dink om hom sal please en ons weet dat hy gelukkig is met hierdie goed. Dis mos hoe 'n verhouding werk, is dit nie? Daar's sekere beginsels in ons huis wat ons toepas. En daar's sekere beginsels soos jy mag nie 'n padda na jou ma toe bring nie. Vital beginsel. Dis beginsel in ons huis. En as jy daai beginsel breek, dan is daar nie guns nie. Miskien die aandete ookie. Maar as 'n beginsel en net so is hierdie 'n lewendige verhouding met die lewendige God en wanneer ons hierdie beginsels toepas, dan sien ons sy reaksie daarop. Ons sien sy guns deurkom. Wie van julle het beginsels in julle huis? Beginsels? Wie van julle het beginsels vir julle kinders om hulle te beskerm?
Ons sit beginsels in plek omdat ons lief is vir die mense om ons. En net so het God beginsels in plek gesit omdat hy lief is vir jou. En wanneer ons daai beginsels toepas, dan word ons beskerm. Een saterdagmiddag jol ek met die laities buite, klaar gespeel en ek gaan in binne toe, ek sê, ek gaan nou my gesig was, my hande was en ek gaan nou rugby kyk, so doen asseblief net dit wat julle nou doen, niks anders nie. Voor ek my gesig afgespoel het, toe hang een van my kinders binne in die palissade heining met sy hand binne in die heining. Ek het nooit daai game gekyk nie. Dit is nie so belangrik, ek weet. Maar ek het nie gauw by die beginsel. Die beginsel was, jylle mag nie oor die palissade heining probeer klim nie. Dit is 'n reel, gaan deur die hekkie. Dit is 'n beginsel. Net so sit God beginsels in plek, wat my en jou veronderstel is om te beskerm. As jy toepas, gaan jy beskerm wees. As jy het nie toepas nie, gaan jy onder die beskerming uitloop. Sit gif my die volgende skrifgedeelte op, asseblief. Wees nugter en waaksaam, want jylle teenstander die duivel loop rond soos 'n brullende leeu, en kyk wie hy kan verslind. Die vyand kan nie enig iemand verslind nie, en kom ons wees nou eerlik mekaar vandag, as ons aan Christus glo, dan glo ons ook dat daar is 'n geesteswêreld. Ons gee nie die duivel krediet vir alles wat in hierdie lewe gebeur nie, maar hy loop rond en hy kyk wie hy kan verslind. As ons nie die goddelike beginsels toepas in ons huwelike nie, gaan dit 'n huwelik wees wat hy kan verslind. Amen. Of ja, dit is so. As jy nie die beginsels in die woord toepas in jou verhoudings met jou kinders nie, gaan hy daar kom verslind. Dit is die volgende vers op, 1 Johannes. Ons weet dat elkeen wat uit God gebore is, sondig nie, maar hy wat uit God gebore is, bewaar homself en die bose het geen vat op hom nie. Volgende vers. Ons weet dat ons uit God is en die hele wêreld is in die mag van die vyand. Ek wil ook hier, ons moet hom hier so in die Amplified lees, as dit fijn is met julle. Sit vir my die Amplified op. We know absolutely, that it is a fact, that anyone born of God does not deliberately and knowingly practice committing sin. Paulus verduidelik hierdie mooi vir ons. Hy sê, solank as wat ons die verganklike lichaam het, gaan ons foute maak, né? Ons gaan nog steeds foute maak, ons gaan nog steeds sonde doen, daar gaan nog steeds goed gebeur, dit is so, die woord leer ons dit. Maar hier leer hy ons en hy sê, but if you are born out of God, you do not deliberately, knowingly practice sin. En om sonde te doen is net om die merk te mis, is om die teenoorgestelde te doen van dit wat God van jou vra, is dit nie, dis eintlik maar sonde. Daar is nie een lysie sonde iewers neergeskryf wat jy kan gaan aftik nie, dit is wat sê God, wat sê sy woord, en wat sê die wêreld wat in teenstryding is met dit? En dis sonde. En hier is my so mooi, hy sê, wanneer ons as kinders, ek gaan die teenoorgestelde gebruik, wanneer ons as kinders van God lewe, dan deliberately and knowingly pas ons die beginsels van God toe. Amen. Jy kan kies. Gaan jy deliberately and knowingly sondig, dit doen wat die wêreld van jou vra, of gaan jy deliberately and knowingly doen wat God van jou vra, sy beginsels? But the one who was begotten of God carefully watches over and protects him. En hierdie is ons geloof. Hierdie is ons gospel. Dis ons goeie nuus. Christ's divine presence within him preserves him against the evil. And the wicked one does not lay hold on him, get grip of him, or cannot even touch him. Ja. So ek en jy maar net so besef die waarde van die beginsels van God toepas in ons lewens. Niks anders nie, net die beginsels wat die Here vir ons gee. Hoeveel krag daarin is. Hoeveel krag daar is in elke facet van jou lewe, sou jy maar net die beginsels van die Here toepas. God, Jesus Christus beskerm ons, sy teenwoordigheid beskerm ons. Hy's binne in ons. Hy is saam met ons, die Heilige Gees guide ons, hy lei ons. Maar ons kan ons nie vanmorgen vir mekaar kyk en sê, ja Danny, die selle tel al voor as ek gaan rondloop en ek gaan slaap met 'n klomp vrouens, dan gaan die Here se beskerming nog steeds my huwelik veilig hou nie. Jy kan nie, dis nie 'n goddelike beginsel nie. Jy kan nie vanmorgen vir my sê, ja maar ek kan maar disrespectful wees met my kinders en ek kan maar lelik wees met hulle onnodig en ek kan maar wat ook al, God se teenwoordigheid sal ons huwelik by mekaar hou nie.
Nee, dis nie 'n goddelike beginsel nie. Maar as jy die goddelike beginsel hou, dan beskerm sy divine presence as. Sy heiligheid beskerm ons en die vyand kan nie sy vinger op jou sit nie. Hy kan nie sy vinger op jou gesondheid sit nie, nie sy vinger op jou huwelik sit, op jou finansies sit nie. Hy kan nie sy vinger op jou sit nie, want jy hou dit, die laaste skrifgedeelte, laaste gedagte wat ek vanmôre wil deel is in 1 Johannes 5 vers 1 tot 3. En ek sluit hiermee af. Hy sê elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is uit God gebore. En elkeen wat die Vader liefhet, het ook die een lief wat uit hom gebore is. Hieraan, hier is die bewyse. Hier is die bewyse dat ons kinders van God liefhet. Wanneer ons God liefhet en sy gebooie bewaar. Want dit is die liefde van God. Dat ons sy gebooie bewaar. En sy gebooie is nie swaar nie. Iemand sê amen. Sy gebooie is nie moeilik nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, dit mag dalk klink of ek wetties raak volg. Maar dit is glad nie die doel nie. Glad nie. Ek wil vanmôre met jou praat oor verhouding met jou lewendige God. En dit gaan oor beginsels wat in daai verhouding werk. Dit gaan oor beginsels wat die Here gesit het om jou te beskerm. Om jou te help, om voorsiening vir jou te bring. In daai beginsels. Sou ons daarvan afwyk, dan kan ons hom ons nie kwaalik neem vir dit in ons lewens nie. Want dit is die liefde, dat ons sy gebooie bewaar. Daar's twee gebooie wat Jesus ons gegee het. Heel eerste een, heel belangrikste een. Die meeste beginsels wat jy in die woord van God gaan kry, nee, al die beginsels wat jy in die woord van God gaan kry, gaan jy kan terugtrek na die eerste beginsel toe. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Elke beginsel in die woord van God begin op daai fondasie. Jy kan nie die beginsels leef uit 'n opregte hart as jy nie die Here jou God lief het nie. En as jy vir my sê vanmôre Dani, jy's wetties, is dit omdat jy jou hart moet gaan ondersoek. Ek het nie 'n probleem met die beginsels van God nie, want ek's lief vir hom. Ek het nie 'n probleem met my vrou se beginsels nie. Ek's lief vir haar. Ons hou daarby, want ons het 'n verhouding. Die tweede ding is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Elke beginsel wat ek gaan opsoek het, het te doen met hierdie twee beloftes, hierdie twee gebooie. Ons hou die beginsels omdat ons God lief het en omdat ons mense lief het. Dis hoekom ons die beginsels hou, geen ander rede nie. Dis die rede. Tot die eenvoudige beginsel om jou tiende te betaal, gaan heel eerste, omdat jy die Here jou God lief het. As jy nie daai beginsel verstaan nie, dan moet jy ook nie bydra nie. Ons dra by omdat ons die Here ons God lief het. En die tweede een, hoekom dra ons by? Omdat ons ander lief het soos onsself. Wie van julle is dankbaar dat jy gered is? Wie van julle sal graag wil hê dat die verlore wêreld daar buite gered moet word? Ek het die wêreld daar buite verskriklik lief. En daarom dra ek by. Daarom gee ek my tiende. Eenvoudige beginsel. 'n Beginsel oor finansies. Wat 'n klomp beloftes rondom dit het, maar ons doen dit omdat ons die Here ons God lief het. En die mense om ons so lief het soos onsself. My gebed vanmôre is dat jy sal verby enige wettiese gedagtes kyk en besef dat ek praat van 'n verhouding. My gebed vanmôre is dat jy sal uitstap en besef dat ek soek meer van hierdie beginsels van God in my lewe, want ek het die Here lief en is nodig dat ons die beginsels leef sodat die wêreld kan sien wie se kinders van God. Die skrif sê the whole creation is waiting for the manifestation of the sons of God. Die wêreld daar buite wag vir ons as kinders om te manifest. En ons manifest wanneer ons die beginsels van God in ons lewens begin uitleef en die wêreld daar buite dit raak sien. Amen. Vader, ek bid vanmôre dat
die Heilige Gees die naprediker van hierdie woord sal wees. Here Jesus, U kom so mooi en verduidelik vir ons dat U het juist gekom om die wette te breek. En dat ons het nie meer 'n wettiese godsdienst waar ons 'n sekere goed moet doen en as ons dit nie doen nie, dan kan ons nie hemel toe gaan nie. U het gekom om daai wettiese verhouding te breek. Maar U het gekom om ons 'n nuwe verhouding te gee. En daai verhouding is gegrond op liefde. Daai verhouding is gegrond op die beginsel dat ons die Here ons God liefhet met ons hele hart, met ons hele siel en ons hele verstand. En ons wil vanmôre sê en bely dat dit is presies hoe ons U liefhet. En ons sit ons volle vertroue op U en dit beteken ook dat ons ons volle vertroue op U woord sit en die beginsels wat in die woord voortkom. Vader, my gebed vanmôre is dat ons sal hier uitgaan met 'n begeerte om die God van hierdie Bybel beter te leer ken. Om 'n ervaring met hom te hê soos Dr. Tinus laasweek gepreek het, om 'n persoonlike ontmoeting met die lewendige God te hê, want dan, eers dan sal ons besef wat se waarde hierdie beginsels in ons lewens het. Ek seën elke persoon wat die woord gehoor het vanoggend en ek bid vir hulle en ek bid dat hulle die woord sal lief hê, die beginsel sal lief hê en dat hulle daardeur ook geseën sal wees. Geseën is hulle huwelike, geseën is hulle gesondheid, geseën is hulle verhoudings, geseën is julle besighede, geseën is julle by julle ingang en julle uitgang, geseën is julle van die teenwoordigheid van Jesus Christus gaan saam met julle elkeen. En ek bid dit in Jesus se mooi naam. Amen. En amen. Dankie julle, dankie dok. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? Hou jou oë gerig op Jesus. Hy is die lighuis wat lig en vrede bring. Hy is jou redder. Wie sal jy dan vrees?